Goeiedag. Vandag lees ek vir ons uit Psalm 41 vers 2. Gelukkig is die mens wat die hulplose in ag neem. Op die dag van onheil sal die Here hom laat ontkom. 'n Mens kan baie van iemand leer deur om te kyk hoe hy mense behandel wat vir hom niks kan terugdoen nie. Dit is maklik om vriendelik te wees teenoor mense wat iets vir ons beteken of wat vir ons kan help. Die ware toets van ons karakter is dikwels hoe ons die swakste en mees weerlose mense behandel. Psalm 41 begin juis met hierdie gedagte. Dawid sê dat die Here bly is oor mense wat die hulplose raak sien. Die woorde in ag neem beteken meer as om net hulle raak te sien of aan hulle te dink. Dit beteken om werklik om te gee, aandag te gee en iets te doen wanneer iemand juis in nood is. God se seën rus op mense wie se harte oop is vir ander. Maar die groot vraag is, waarom is dit vir God so belangrik? Omdat dit iets van sy eie hart weerspieël. Dwars deur die Bybel sien ons hoe die Here hom ontferm oor die mense wat siek, swak of weerloos is. En in Jesus sien ons dit die duidelikste. Hy het nie net die nood van mense raak gesien nie. Hy het tyd gemaak vir hulle, na hulle geluister, hulle aangeraak en hulle met liefde behandel. Hy nooi ook sy volgelinge om daai selfde gesindheid te hê. Dalk hoef ons vandag nie ver te soek om iemand raak te sien wat bemoediging nodig het nie. Dit kan 'n eensame buurman wees, iemand wat rou, 'n vriend wat stil geword het of net iemand wat onder 'n swaar las leef. Soms beteken 'n eenvoudige besoek, 'n kort oproep of 'n boodskap meer as wat ons ooit sal besef. God gebruik dikwels gewone mense om sy buitengewone liefde te wys. Wanneer ons ander dien, doen ons dit nie iets om iets terug te kry nie. Ons doen dit omdat ons self eers die Here se genade ontvang het. Sy liefde verander ons harte sodat ons al hoe meer soos hy sal begin leef. Wanneer ons ander met ontferming behandel, weerspieël ons iets van God se liefde. En dikwels ontdek ons juis daar, terwyl ons iemand anders dien, hoe ryklik die Here vir ons ook gesorg het. Here, dankie dat U ons met genade en ontferming behandel. Maak ons oë oop vir die mense rondom ons wat hulp en bemoediging nodig het. Help ons om U liefde sigbaar te maak in 'n manier waarop ons ander behandel. Amen.